Goeienacht, klein span. Mamma Haas het 'n hele span kleingoed wat sy versorg. In haar huisie woon daar 3 klein krimpvarkies en nie minder nie as 6 muisies. Na 'n dag van 'n besoek aan die biblioteek het die kleinspan te lekker geluister aan 'n hele rits stories voor slapendtyd. Stories oor varkies, wolwe, siektes, kinders en avonture het elke diertjie met stille aandag laat luister. Kort voor slapenstyd het elke jongeling 'n lekker glas warm melk gedrink en na 'n deeglike skrop in die pad is almal pens en potjies in die kooi van Villa Vlooi. Pas op net vir Piepie in die kooi, so is almal eers vir oulaas vandag badkamer toe. Nou ja, hier lê elkeen warm in die kooi. 3 krimpvarkies snoesig in hul mandjies toegewikkel. 5 klein muisies kop en stert ingeskuif in die groot kooi. 1 soete klein muisie in die waantjie langs sy bed. Na 'n avontuurbelaaide dag is almal stil tevrede. Sommer gou-gou is almal droomland toe, daar waar elkeen heerlik oor die dag se dinge sal droom. Goeienacht, kleinspan.